Dankie van die baan. Of dank eerder die campus. Die snoorbaarde is al jarenlang net so thuis hier as die studenten. Tijdens die inparking het hulle op die Universiteit van die Weskaapse campus achtergeblij. Hulle kan nie vir hulle self sorg nie, maar gelukkig is hier hulp. When it comes to the kids, they are lovely. And secondly, they are not like us people. They actually do have needs like us people, but they don't have their voice like us. That's how it grew to me, that I could take care of them. Lepuzi en sy collega Sandra van Reenen maak seker die katte het altyd ietsie om aan te knibbel en dat hulle heerlik hier op die campus kan katte maai. Tafket reël dat katte gesteriliseer kan word. Tafket het een board wat uit mense bestaan wat besluite neem, wat dan moet dikwels besluite geneem word. Hulle is ook verantwoordelik vir fundraising om te help om die kos te koop, want omdat ons elke dag kos gee, dit kos baie geld. Ons gee ook druppels vir wurms en vir vlooie, dit kos baie geld. Ons steriliseer, dit kos baie geld. Ons probeer adopt, so ons adoption process, dit kos geld. Dat is een webpage, so dis baie groter as wat ek doen. Ek help net kos gee. Ja. En liefde gee. En vir Patrick help. En planne maak, wat moet ons vandag doen? Want soos met mense, diere gooi elke dag vir jou curveball. Tijdens die inparking kon hulle nie fondsinsameling sou nie en dus geen geld maak vir katkos nie. Hulle het toe maar self hand in die sak gesteek. We do actually ask people to donate anything from their hearts. Even food, especially. That's what we really need for the kids. En hoewel hulle nog nie studentennommers het nie, ken die Tough Cat span elke kat by die naam.